Hoor gou hier. In Numeri 21 vers 5 staan daar geskrywe: En die volk het teen God en Moses gespreek. Hulle sê: Waarom het u ons uit Egipte laat kom om in die woestyn te sterwe? Daar is geen brood en geen water nie. Miskien is jou fokus vandag vasgevang. Moenie staar na wat jou dors of honger maak nie. Fokus liewer op die Vader wat jou vrygemaak het uit die slawerny van pyn en lyding. Ja, die woestyn is nie jou einde nie. Dit is jou geestelike opleidingsentrum. Jesus sê in Matteus 4 so mooi: Vertrou hom selfs in die droogste tye. Dieselfde God wat jou uit die Egipte van jou lewe uitgehaal het, hy sal vir jou deur die woestyn vat. Ja, jy voel soms dors of honger, maar die beste kos en water kom deur om te bid, die woord te lees en te vas. Die prys vir jou en vir my is al reeds betaal. Staan op. Volg vir Jesus. Jou woestyn is nie jou einde nie, is jou oorwinning.